In hierdie lesie gaan ons nog steeds voort met ons vereenvoudiging van algebraïese uitdrukkings. In vandag se lesie is waarna ons gaan kyk die vereenvoudiging van uitdrukkings met meervoudige hakies. Met ander woorde, dit is uitdrukkings wat sommer hakies binne-in hakies het. Wanneer ons uitdrukkings met meervoudige hakies gaan vereenvoudig, begin ons die uitdrukking vereenvoudig deur die hakies van die middel af te begin verwyder. Onthou, ons pas nou maar altyd ook ons volgorde van bewerking toe. As julle nou mooi onthou, julle leer van kleins af al die volgorde van bewerking. Die eerste een wat ons mos altyd doen is ons hakies. Die tweede een volgorde van bewerking is van. Die derde volgorde van bewerking is maal en deel. En onthou, maal en deel het dieselfde rangorde. Met ander woorde, as maal en deel in dieselfde som staan, begin jy van links af werk, van links af na regs toe werk met maal en deel. Die laaste berekening wat gedoen word is altyd my plus en my minus. Hulle het ook dieselfde rangorde, so as plus en minus in dieselfde som staan, dan begin jy links en jy werk van links na regs. Wanneer ons nou kyk na uitdrukkings met meervoudige hakies, dan gaan die vraag nog steeds altyd wees vereenvoudig. Net vereenvoudig of vereenvoudig die volgende of enige iets met vereenvoudig. Nou kom ons kyk nou na 'n voorbeeld. As ons het hakies, onthou ons gaan nou baie hakies in hierdie uitdrukking hê, so ons gaan van allerlei verskillende soorte hakies gebruik maak. So ons het nou 3. Die eerste hakkie is 'n krulhakkie, 2 minus 4, dan kom daar 'n blokhakkie, x minus 2, 'n ronde hakkie, minus 3x plus 1, sluit die ronde hakkie, sluit die blokhakkie, minus 5x, en ek maak my krulhakkie toe. Nou as ek nou gaan kyk na hierdie algebraïese uitdrukking, moet ek nou begin om die hakies van die heel binnekant af te verwyder. So die eerste hakies wat ek gaan sien is hierdie deeltjie. Dit is my eerste binneste hakkie en ek moet daar begin. So daar sien ek ook, het ek nou minus 2 maal met my hakkie, so ek gaan my vermenigvuldig reeltjies toepas, net soos wat ons dit in die vorige lessies gedoen het. So ek skryf alles nou net eers weer neer tot ek daar kom. So ek het 3 met my krulhakkie 2 minus 4, skryf nog steeds my blokhakkie neer, want hy kan nou nog nêrens heen gaan nie, maar nou het ek x, en ek gaan nou my minus 2 maal met my minus 3x, en 'n min maal 'n min gee vir my 'n plus, 2 maal 3 is 6x, en dan is die volgende stapie wat ek moet doen om my minus 2 te maal met my plus 1. 'n Plus maal 'n min is 'n min, en 2 maal 1 is 2. Met ander woorde, ek het nou in my blokhakkie x plus 6x minus 2. Die minus 5 staan nog weer buite my blokhakkie en ek sluit my krulhakkie toe. Nou kan ek sien die volgende stapie wat ek moet doen, gaan oor my binneste binnehakkie nou, wat ek nou eers moet vereenvoudig. Daar kan ek sien ek het gelyksoortige terme, so as ek hierdie gelyksoortige terme het, kan ek gelyksoortige terme mos bymekaar tel. My soort bly presies dieselfde, so ek het x plus 6x gee vir my 7x, en dan het ek nog steeds my minus 2'tjie, want hy is enig in sy soort minus 5x. Nou is die volgende stapie wat ek moet doen, is ek moet nou weer gaan kyk wat hier gebeur. Dis my binneste hakkie. Met ander woorde, ek gaan weer my vermenigvuldig reëls daar toepas. So, ek gaan my 3'tjie neerskryf, my krullakkie, my 2. Nou gaan ek my distributiewe eienskap toepas om daai blokhakkie weg te vat. As ek nou gaan kyk, dan het ek my minus 4 maal met my 7x. As ek minus 4 maal met 7x, dan kry ek dit is minus 28x. Dan is die volgende wat ek moet doen om my minus 4 te maal met my minus 2. Min maal 'n min is 'n plus en 4 maal 2 is 8. Nou het ek my blokhakkie uitgehaal, nou het ek nog steeds my minus 5x, want hy kan nou nog nêrens heen gaan nie. Die volgende dingetjie wat ek nou het, is ek kyk nou wat is binne in my hakkie. So dit is my volgende stappie wat ek moet doen om daai hakkie te vereenvoudig. As ek hierdie hakkie vereenvoudig, kan ek sien ek het 'n 2 en 'n plus 8 wat gelyksoortig is. Met ander woorde, dit word 3 maal met en 2 plus 8 is 10. Verder het ek nou my minus 28x en minus 5x wat dieselfde soort is. Minus 28 minus 5 gee vir my minus 33x. Nou is die laaste stappie wat ek moet doen om hierdie hakkie weg te kry, en dit gaan ek ook nou weer doen deur my distributiewe eienskap toe te pas en te maal. So ek gaan sê 3 maal met 10. 3 maal met 10 is 30. Volgende stappie wat ek het is om te sê my 3 maal met my minus 33x en 3 maal 'n plus maal 'n min is 'n min en 3 maal 33 gee vir my 99x. Dit is dan my finale antwoord. Ons kan nog een voorbeeldjie saam doen en dan kan jy die huiswerk oefen wat ek vir jou gee, sodat jy hierdie lesie mooi kan inskryf. Die vraag, onthou nou net weer, die vraag gaan wees vereenvoudig. Kom ons skryf 'n volledige vraag hierso. Vereenvoudig die volgende uitdrukking so ver as moontlik. Die voorbeeld wat ons het is 2 blokhakie, ronde hakie, 5 plus 2m plus m minus 3 maal met m plus 1 is weer 'n ronde hakie. Onthou, ons gaan nou kyk na ons binneste hakie. Met ons 2 en die blokhakkie skryf ek so lank neer, want met hulle gaan daar nou niks gebeur nie. Hierdie hakkie kan ek sien is as hier staan mos nou half 'n spook 1 voor hom. Met ander woorde, as ek die hakkies wegvat, gaan hy onveranderd bly. So daai bly 5 plus 2m. Hierdie plus m gaan daar ook niks mee gebeur nie. Die volgende een wat wel iets mee gaan gebeur is hierdie hakkie wat nou volg. Want ek het die minus 3 wat ek moet vermenigvuldig met elkeen van daai terme. So ek het die minus 3 wat ek moet maal met die m as ek my distributiewe eienskap toepas. 'n Min maal 'n plus is 'n min. 3 maal met m is 3m. Die volgende ding wat ek moet doen is ek moet die minus 3 maal met die plus 1. 'n Plus maal 'n min is 'n min en 3 maal 1 is 3. Nou het ek my blokhakkie en wat ek nou moet gaan doen is om mos nou my blokhakkie te vereenvoudig. So, as ek nou hierdie blokhakkie vereenvoudig, dan beteken dit ek moet my gelyksoortige terme bymekaar tel. So ek skryf nog my blokhakkie neer, dan kan ek sien as ek kyk na my gelyksoortige terme, het ek 5 minus 3. 5 minus 3 gee vir my 2. Verder het ek plus 2m plus nog 'n m'etjie gee vir my 3m. Minus 3m maak dat almal uitkanselleer, want 2m plus m is 3m, minus 3m is 0m. Met ander woorde, ek het 2 maal 2 binne in my hakkie en my antwoord is 4. Hierdie is dan nou vandag se lessie rondom die uitdrukkings met meervoudige hakkies. Jy kan hierdie oefen deur al hierdie huiswerksommetjies nou te voltooi wat ek vir jou gaan neerskryf. Geniet die huiswerk en onthou, practice makes perfect.